Hallo vriende, hier van Uitsig Gemeente met die aanlyn diens vir jou wat inluister. Ons gaan dit nie stream soos wat ons nou daarvan praat na julle toe lewendig nie, maar ons het dit 'n vooraf opname gemaak omdat ons nie mense het wat wel vir ons die praktiese werk kan doen agter die skerms op Kersdag self nie. Maar ons is baie dankbaar dat ons wel hierdie opname kan maak en dit is dieselfde boodskap wat ook dan op Kersdag self in hierdie oomblikke wat u dalk daarna luister ook gelewer sal word. Vriende, het u agtergekom as jy in die hemelruim gekyk het van Jupiter en Saturnus, wat dit vir ons 'n baie besondere Kersfees maak aan die einde van 'n baie moeilike jaar. En dit is waar hierdie twee sterre mekaar belyn het, en as 'n mens van die aarde na dit kyk, vorm dit eintlik saam 'n ster. En dan word in die literatuur ook daarna verwys as die Kersfees ster. Elke 600 of 800 jaar wat dit gebeur, 'n wonderlike verskynsel, wat vir ons iets sê van die lig in die duisternis, wat eintlik vir ons 'n beeld is van hoe die lig uiteindelik ook vir 2020 vir ons deurbreek, ook met die adventstyd. Dis vir almal van u wat na hierdie boodskap luister, aanlyn, baie welkom hier by ons. Die tema gaan daaroor dat ons bietjie met u wil saamgesels vir so 'n paar minute en die Kersboodskap daar rondom wil bou, rondom die uitdagings van 2020. Wat het dit aan jou verwagtinge gedoen? En die krag van weerloosheid. Hoe gaan dit met die uitdagings wat jy op die oomblik in die oog staar in jou lewe? En dan die krag van weerloosheid. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Die lig wat elke mens verlig, die een wat onder ons kom woon het, Immanuel, God met ons, het ons vandag hier by mekaar geroep. En ek wil nou bid dat almal wat nou luister na hierdie boodskap, dat ons almal saam ingebind sal wees in 'n familie en mekaar as geliefdes sal raak sien. En dat ons mekaar ook sal groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Vriende, is dit nie so dat ons beplanning vir hoe ons wil Kersfees hou hierdie jaar is heeltemal in die wiele gery nie. Ons het groot planne gehad, maar veral met die tweede golf van die virus is ons versigtiger oor hoe ons ook ons dinge beplan rondom Kersfees en nuwe jaar en selfs die begin van die nuwe jaar. En dit het ook ons dinge hier by die kerk geraak. Maar dit raak nie net vir ons as geloofsgemeenskap nie. Dit raak alle mense. Wat interessant is van Kersfees is dat almal eintlik Kersfees vier. Almal raak bewus dat hierdie 'n anderste tyd van die jaar is. En natuurlik, Christengelowiges vier dit op 'n bepaalde manier. En ek gaan nou vir u 'n stukkie musiek inspeel, wat tipies die Suid-Afrikaanse manier van hoe ons Kersfees vier vir ons uitbeeld. En hoe ons hier in die suidekant van Afrika, in die warm somer, hoe ons Kersfees vier. En ek wil hê die kinders moet ook daarna kyk. Dis baie uniek. Ons het nie sneeu hier by ons nie. Ons het ook nie takbokke wat tussen ons rondloop en rondsweef nie. Ons het 'n baie unieke manier van hoe ons Kersfees hou. En dit is wat hierdie liedjie op 'n jongmens manier van ons uitbeeld, met lekker vrolike musiek en iets van ons eie gestalte wat ons gee aan Kersfeestyd en hoe ons tradisioneel met mekaar as gelowiges en as families en as vriende
ook verkeerd. Maar ons moet ook weet, daar's nie gelowiges wat ook Kersfees vier, wat dit weliswaar op 'n ander manier vier, maar ek dink ons kan nie daarvan wegkom, dat almal bewus is, dat hierdie tyd van die jaar is 'n baie besondere tyd van die jaar. Dus ek wil hê jy moet terugsit, na hierdie lied luister en kyk wat deur u eie gemoed gaan, volg die beelde, wat die beelde vir u wil sê. En dan gaan ek later weer vir u 'n stukkie musiek deurgee, wat net mooi die kontras van hierdie jaar, met sy somberheid, met die virus wat ons 'n pandemie noem, wat ons geweldig omver gegooi het, wat ons hele lewe omver gegooi het. 'n lied wat ook iets daarvan, ons weerloosheid gaan vertolk. Maar eers, kom ons luister na hierdie lied wat genoem word Kersfeestyd. Liggies op die boom, onder die suiderkruis. Hoor die engle koor in die straat van huis tot huis. Sing die mooiste woorde, hulle jubel en juich. Dalk verlang jy na iemand wat saam kuier, wat van bo af kyk. So gee 'n glimlach hierdie jaar, sprei jou liefde wyd. Ek's altyd daar vir jou, jy's altyd daar vir my. So waar ook al jy gaan, jy moet veilig ry. Voorspoedige nuwe jaar, geseënde Kersfeestyd. Dis Kerstyd. Kersfeestyd, mag jou beker oorloop van dankbaarheid. Dis Kerstyd, skyn jou lig in die donker, doen dit by die tyd. Gee wat jy kan, help jou broer en suster uit. Daar's altyd iemand wat minder het as ek en jy. Jy weet die grootste geskenk kom sonder 'n prys. Geluk, hoop en liefde wens ek toe vir jou en my. So gee 'n glimlach hierdie jaar, sprei jou liefde wyd. Ek's altyd daar vir jou, jy's altyd daar vir my. So waar ook al jy gaan, jy moet veilig ry. Voorspoedige nuwe jaar, geseënde Kersfeestyd. Dis Kersfeestyd, mag jou beker oorloop van dankbaarheid. Dis Kersfeestyd, skyn jou lig in die donker, doen dit by die tyd. Dis Kersfeestyd, mag jou beker oorloop van dankbaarheid. Dis
Nou, ek wonder of jy met my saamstem toe jy na die lied geluister het. Dit is dan 'n besondere vrolike lied. En daar's 'n lekker beat en dit is amper iets daarvan wat ons dalk hierdie jaar mis. Wat ons nou verlang, maar ons besef, ons kan nie heeltemal dit tradisioneel hou soos wat ons daaraan gewoond is nie. Daar gaan dalk nou ook 'n skuifie inkom, maar anders kan jy net in die eie gedagte dink. Ons steek ook die 5de kers aan vandag, vanoggend. En dis die Christuskers. Jy weet nou van die 4 adventskerse en die simboliek daarvan is dat die eerste 4 kerse ons voorberei het vir die koms van die groot kers, die groot lig na hierdie wêreld. Net soos daar die sterre, Jupiter en Saturnus op die oomblik hulle lig weerkaats na die aarde toe, wil ons eintlik om inval ook met die lig van die skrif en die Bybel, wat op 'n besondere manier nou deur Jesus na ons toe uitgestraal gaan word. Met die wonderlike boodskap, dat ongeag waar ek en jy onsself bevind, in ons gemoed, in wat met ons in hierdie jaar gebeur het, in ons bekommernisse, in ons weerloosheid en ons kwesbaarheid waarvan ons baie vanoggend gaan hoor, dat ons kan weet, Jesus is die lig wat die duisternis verdryf het. Daarom lees ek vir u 'n stukkie uit Hebreërs, uit die eerste 3 verse van Hebreërs, wat eintlik kom vertel dat Jesus het die ganse geskiedenis kom beïnvloed toe hy gekom het. En ons het 'n belydenis daar rondom, wat veral in hierdie eerste 3 verse van Hebreërs op 'n baie duidelike manier vir ons uitgespel word. Ek lees dit vir u uit die nuwe vertaling. Deur die jare heen het die Vader nie stil gebly nie. Hy het gedurig met ons voorouers gepraat, deur spesiale boodskappers te stuur, en ook nog op baie ander maniere. Maar die tyd is nou ryp, dat God sy mense weer naby aan hom wil bring. Daarom het hy met ons kom praat deur sy seun, aan wie God alles gegee het. Deur hierdie seun het God alles gemaak wat bestaan. Wanneer jy na die seun kyk, sien jy eintlik die Vader self en hoe wonderlik hy is. Die seun lyk net soos hy. Hy sorg vir die skepping en hy het ons kom verlos van ons sonde en ons gebrokenheid. En hierdie volgende lied wat ek vir u wil kom inspeel, heet Fragile. En u sal sien uit 'n langerige inleiding wat ons in 'n bepaalde stemming bring. En kyk na die woorde wat vir u geflits word langs 'n roos. En die reën wat val, wat nou vir ons hier in Wes-Kaap amper 'n lafenis is, maar wat hier as 'n metafoor byna gebruik word van trane en van bekommernis en van 'n gemoed wat byna plat is en wat eintlik sing van ons eie kwesbaarheid. Kom ons luister daarna. Blood will flow, flesh and steel are one, drying in the color of the evening sun. Tomorrow's rain will wash
she stays away. Something in our minds will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch a lifetime's argument. But nothing comes from violence, and nothing ever could. For all I was born beneath an angry star. Lest we forget how fragile we are. On and on the rain will fall, like tears from a star, like tears from a star. On and on the rain will say how fragile we are, how fragile we are. On and on the rain will fall, like tears from a star, like tears from a star. On and on the rain will say how fragile we are, how fragile we are, how fragile we are, how fragile we are. Kan ons so sit en dan buig ons die hoofde en bid ons saam. Onse Vader, baie dankie vir Kersfees 2020. Baie dankie vir die feit dat ons mekaar het. Dankie dat ons in die Pinkstertyd op 'n baie besondere manier bewus daarvan kon word dat ons is 'n gemeente. En dankie dat ons ook as leraars, Dominee Louis en Annette en ek en Henriette ook nou vir die gemeente kan bid. Vir elke lidmaat. Vir elkeen se storie en se verhaal wat ons saam beleef het hierdie jaar wat verby is. Baie dankie vir die pad wat ons saam met mekaar geloop het. En ook van ons 4 af wil ons weet dat die lidmate van Uitsig en almal wat nou inluister sal weet dat ons tree vir hulle in. Waar hulle ook al hulle self nou al bevind. Hoe alleen of hoe vrolik of hoe af hulle gemoed dalk in hierdie oomblikke mag wees. Wil ons as leraarspare vir die gemeente en elke lidmaat en elke broer en suster kom sê, ons dink aan julle en ons bid vir julle en is 'n voorreg om ook saam met julle hierdie Kersfees te kan vier. Ons gebed is in hierdie oomblikke dat U die woord vir ons sal kom oopmaak en ons bid die lied wat ons so dikwels sing. O Christus, ons verlange, U het ons heil gebring, sal ooit ons jubelsange U lof na waarde sing.
Vervul in welbehae ons harte met u gees. Skenk ons in hierdie dae 'n ware Christusfees. U wat as hemelkoning in heerlikheid regeer, maak onder mense woning, daal as 'n dienskneg neer. En herders vind 'n herder, oor wie hulle dankbaar juig, en wyses vind die wysheid, voor wie al biddend buig. Ek wil vir jou vra dat jy saam met my, en ek gaan nog een aankondiging maak, wat vir my belangrik is, vir u wat almal 'n pad loop ook met Uitse gemeente, en wat ook die verhaal en die storie van Uitse ken, en ek hoop dat Pieter nou die skyfie kan opgooi. Look for Christ, and you will find him, and with him, everything else. Kyk uit vir Jesus, en jy sal hom vind, soos ons nou weet van hierdie ster, wat op die oomblik in ons hemelruim is. Jy sal hom sien, en hy sal ons dra, waar ons ook al moet gaan. Ons gemeente is eintlik in rou ook in hierdie tyd, want 'n baie dierbare leraar van ons gemeente, Dominee Niels Lambrecht, hy is ook in hierdie dae oorlede, en ons breek die nuus vir u dat die diens wat ons gaan hou ter viering ook van sy lewe sal Dinsdag wees 12 uur. Nou as gevolg van die COVID-19 regulasies gaan daar nou nie 'n groot begrafnis gehou word nie. Dit gaan daar in die Parel gehou word by sy skoonseun Karel van Wyk, en ons gaan al die besonderhede vir u aanstuur, en u sal dit dan ook aanlyn kan volg. Maar vriende, kom ons weer saam bly oor ook hy wat 90 jaar oud geword het, en ook vir dit wat hy in sy tyd van bediening ook hier in die gemeente ingebou het. Kom ons gaan dan daartoe oor om die woord te begin lees, en ek wil dit graag vanoggend op 'n anderste manier doen. Ek gaan al gaandeweg werk met die tema wat ons lens is, hoe ons kyk na die woord. Ons het gesê, wat is jou verwagtinge? Ek kan vir die kinders vra, wat was jou verwagtinge vanoggend toe jy wakker geword het? Of gisteraand toe jou persentjie vir jou uitgedeel is? Wat het jy gehoop om te kry? En is daar aan jou verwagtinge voldoen? En baie keer met persentjies uitdeel, het jy dalk gehoop vir 'n groot persent. En nou het jy maar net 'n klein persentjie gekry. Eintlik wil ek vir die kinders kom sê dat ons persente is nie so groot vir mekaar in Kersfeestyd nie. Ons maak dit eintlik kleiner, sodat die groot persent wat ons gekry het in Jesus, dat dit voorop kan staan. Ons gee vir mekaar persentjies, omdat Jesus homself eintlik vir ons persent gegee het. Maar ons weet hoe gaan dit. Partykeer het jy gehoop vir 'n spesifieke ding wat pappa of mamma sou koop, en jy het met sulke blink oë gedroom daaroor, en dan is dit nie presies wat jy wou gehad het nie. Ons praat daarvan as verwagtinge, en dan is jy half teleurgesteld. Nou, ons gaan 'n bietjie oor hierdie verwagtinge praat, veral in die lig van 2020 en dit wat ons almal ervaar het. En dan gaan ons na die Kersverhaal te beweeg, met die hele gedagte van die tema van kwesbaarheid. Die Engelse woord is vulnerability, of die feit dat ons as mense so wondbaar is. 'n ander mooi Afrikaanse woord is broos. Ons is maar eintlik baie broos. Maar die woord van die oggend is dat ons veral in hierdie jaar baie ervaar het van weerloosheid. En toe ek nou weer by die Kersverhaal in hierdie tyd gestoei het, ook in die voorbereiding van hierdie boodskap,
het juis hierdie lens om na die Kersverhaal te kyk. Die weerloosheid en verwagtinge wat nie heeltemal uitspeel, soos wat jy wou gehad het, dit moet uitspeel nie. Het dit vir my baie sterk, byna in elke lyntjie van die Kersfeesverhaal opgespring. En ek gaan dit nou ook so vir julle lees. Ek gaan so lees en al gaandeweg gaan ek vir julle net daarop attent maak. Nou ons lees uit Lukas 2 uit, die woord van die Here uit die boodskap vertaling, die verhaal wat jy eintlik baie goed ken, die Kersfeesverhaal. Vers 1. In daardie tyd het Augustus, die Romeinse keiser, 'n bevel uitgereik dat 'n sensus gehou moet word om vas te stel hoeveel mense daar in die Romeinse ryk bly. Nou ek dink die kwesbaarheid en die weerloosheid van die mense van die Romeinse ryk moet vir u uitgewys word. U moet onthou, die Jode was eintlik onder die verdrukking van hierdie vreemde heidense regering van daardie dag. En die Romeine het baie wreed partykeer teenoor die Jode van ouds opgetree. En het hulle eintlik baie swaar gehad. En as daar so 'n opdrag gekom het dat daar 'n sensusopname moes wees, het dit gedui op dat jy jou plek moes verlaat en dat jy na jou geboortedorp toe moes gaan en met baie moeite kilometers moes aflê. In die donkerte, in die koue, in die nagte en dikwels op 'n donkie en het jy sukkel oor 'n week of 2 aangestruikel na waar die sensusopname gedoen sou word. Met ander woorde, net in hierdie eerste vers, die opdrag van Augustus, die Romeinse keiser, het dit 'n geweldige uitwerking op die Joodse bevolking. Almal moes in daardie tyd na hulle geboorteplek toe gaan om hulle daar te laat registreer. Daarom het Josef, Maria se verloofde, van Nasaret in Galilea na Bethlehem in Judea, die stad van Dawid. Hulle het soontoe gegaan omdat hy uit Dawid se nageslag gekom het. Met ander woorde, ons dink dit was min of meer van Nasaret ongeveer 150 km wat hulle te voet moes aflê. Nou praat nou van weerloosheid. Hoor net hierso. Maria wat in daardie stadium al lank swanger was. Met ander woorde, sy was al ver met haar swangerskap, 8 maande dalk op daardie stadium. En ons almal wat weet hoe hierdie prosesse werk, mamas en familieverband, weet eintlik hoe kwesbaar is 'n swanger vrou. En hoe moeilik is dit vir haar, veral op die laat stadium van 'n swangerskap, om ver afstande te moes aflê. En dit is deel van die verhaal wat ek en jy herdenk vanoggend, is die kwesbaarheid, die weerloosheid van 'n swanger vrou. En saam het Josef met haar gegaan. Terwyl Josef en Maria daar in Bethlehem was, het die tyd aangebreek dat haar kind gebore moet word, en sy het toe 'n seun in die wêreld gebring. Dit was haar eerste kind. Nou enige moeder wat miskien na hierdie boodskap luister, sal seker kan getuig van hoe opgewonde jy is oor jou eerste kind, maar ook hoe bang jy is vir dit wat voor lê. Jy weet nie presies hoe hierdie kind grootgemaak gaan word nie. Jy wonder oor die borsvoeding. Jy wonder of jy 'n goeie ma gaan wees. En elke keer as die kind huil, of jy die regte ding gaan doen. Daar's 'n groot senuweeagtigheid by
by ouers wat vir die eerste keer hulle eersteling vashou en besef, nou is hierdie kind my verantwoordelikheid. Dit dui op intense kwesbaarheid. Wat sy toe maar gedoen het, sy het hom styf in doeke toegedraai en neergelê en in 'n voerbak waaruit die diere hulle kos geëet het. Sy het vir Jesus in 'n voerbak, nie 'n mooi wiegie of 'n kat of 'n mooi beetjie nie, maar in 'n voerbak neergesit. Wat ook dui op kwesbaarheid en weerloosheid. Ons kan amper sê dat die skaduwees van die kruis het van die eerste oomblik wat Jesus die lig gesien het die kruis se skaduwee al oor sy beetjie geskyn. En dan hierdie geweldige woord, daar was geen ander plek vir Josef en Maria in Bethlehem nie. Al die gastekamers en herberge was vol. Weerloos staan hulle daar, staan Josef daar, met die situasie met sy vrou, en hy kan nie 'n plek kry. Dis definitief, soek hy eintlik na 'n hospitaal in ons tyd, en hulle het nie daai tyd hospitale gehad nie. Dis die hele toneel wat hier vir ons beskryf word, dui eintlik op weerloosheid. En dan skuif die toneel na vers 8, daar in die omgewing van Bethlehem, het 'n klompie skaapwagters gebly. Hulle het in die oop veld geslaap. Nou, almal van ons wat al in die oop veld geslaap het, weet hoe weerlose mens in 'n oop veld is. Met die wind wat waai, die stof in jou oë, goggas wat oor jou klim. Dit is nie altyd so maklik nie. En wat het hulle gedoen? Hulle het hulle skape opgepas. Wat ook gedui het dat die skape 'n weerlose teken was van wilde diere of mense wat hulle skape wou steel. En hulle moes as te ware met die een oog oop slaap in ongemaklike omstandighede. Maar een nag, uit die bloute, het 'n engel van die Here daar by hulle kom staan. Die Here se heerlikheid het alles om hulle helder verlig. En dan sien jy nogal die reaksie wat ons uit die Bybel uit hoor, hoe groot hulle geskrik het. Hulle het hulle byna doodgeskrik. Maar die engel het vir hulle gesê, moenie bang wees nie. Ek het baie goeie nuus vir julle. Nuus waaroor julle nog baie lank gaan feesvier. Hierdie goeie nuus is ook vir almal bedoel. Vers 11. Vandag is die redder in die stad van Dawid gebore vir almal van julle. Dit is hy wat julle van julle sonde sal vrymaak. Hy is die Messias en die Here oor almal. Gaan kyk, gaan soek na 'n baba wat styf in doeke toegedraai is en in 'n voerbak lê. Dit is hy. Die skaapwagters was opgewonde en hulle het vir mekaar gesê, waarvoor wag ons? Kom ons gaan dadelik Bethlehem toe, kom ons gaan soek hom van wie die Here ons pas vertel het. Hulle het toe haastig soontoe gegaan. Daar het hulle van Maria en Josef gekry en die kindjie wat in die krib lê. Die skaapwagters kon hulle oë nie glo nie. Almal was aangegryp deur die skaapwagters se verhaal. Maria ook. Sy het die skaapwagters se woorde diep in haar binneste weggebêre en gereeld daaraan teruggedink. Later het die skaapwagters teruggegaan na hulle skape toe. Hulle harte het oorgeloop van dankbaarheid teenoor God. Hulle het sy naam geloof oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Vriende, hierdie verhaal, ek wonder hoeveelste keer is dit wat jy dit al hoor. Maar elke keer as jy hierdie verhaal lees,
word jy aangegryp daardeur. En ek weet nou nie die hoeveelste keer is dit wat jy na hierdie verhaal luister nie. Miskien is daar iemand wat luister wat al 70 jaar oud is. 70 keer. Of miskien is daar iemand wat dit nou vir die 3de of die 4de keer behoorlik hoor. Of 15 of 50 of 60 keer. Wat is dit aan hierdie verhaal wat ons elke keer raak? En veral rondom ons tema, hierdie verwagtinge wat ons het van hierdie verhaal. Wat is dit wat hierdie verhaal so kwesbaar maak, wat ek en jy vanoggend weer saam gelees het? En ek dink wat hierdie jaar vir ons help om die Kersverhaal nog beter te begryp of opnuut weer te verstaan, is wat 2020 aan ons almal kom doen het. Nie net in Suid-Afrika nie, maar elke mens op hierdie aardbol is geraak deur dit wat gebeur het in 2020. Die COVID-19 pandemie het van ons voor geweldige uitdagings geplaas. En selfs hoe ons na die Kersverhaal kyk, wat ons so goed ken, is deur 2020 se gebeure beïnvloed. En ek wil so begin deur vir jou te kom vra, as jy terugkyk op hierdie jaar en alles wat met jou gebeur het, sou dit reg wees om te sê dat jy is teleurgesteld, dat die verwagtinge wat jy in die begin van die jaar gehad het, dat dit net nie vir jou so uitgewerk het nie. Dat jy nooit in jou wildste drome kon dink dat hierdie jaar so sou uitspeel nie. Dat jy byna soos met die kinders wat ons net nou gepraat het, teleurgesteld is oor 'n geskenkie wat hulle ontvang het, wat hulle dalk iets anders te verwag het, dat jy ook teleurgesteld is oor hierdie jaar. Dat jy teleurgesteld is oor die lewe. En dat jy baie moedeloos daaruit sien. Dit kan ook wees dat sommige van ons sê, weet jy, hierdie jaar het nie so gewerk soos wat ek gedink het nie. Dit het totaal ander draaie gegooi, maar dit het my verwagtinge eintlik oorskry. Ek het geleer om op 'n nuwe manier te dink, om op 'n nuwe manier op te tree, om op 'n nuwe manier na my vriende te kyk, om op 'n nuwe manier na klein goedjies in my lewe te kyk, na gebeure en die feit dat ek vryheid het om te kan beweeg. Ek het bewus geword van die stiltes. Ek het bewus geraak van ander ritmes en ander maniere van om deur 'n dag te kom. Ek het my familielede in 'n ander lig begin ontdek. Ek het my man, my vrou, my kinders, my familie te danke aan 2020 sien ek hulle nou heeltemal anders. Maar ek dink die B-gedeelte van ons boodskap is ook waar. Soos nooit van tevore in 2020 het ons ontdek hoe kwesbaar ons is. En het dit ons ganse manier van mens wees en hoe ons dink, het dit kom raak. Daar is op die oomblik 'n vroue skryfster, sy het haar doktorsgraad in maatskaplike werk en sy doen baie navorsingswerk rondom mense, kwalitatiewe studies wat sy doen. Sy het al heelwat boeke geskryf en as jy in enige boekwinkel in beweeg nou, sal jy te doen kry met René Brown. Sy het stormende hand, het sy met haar boeke, het sy die wêreld ingevaar. En sy het 'n belydenis en sy het 'n storie om te vertel wat met haar gebeur het. Ook in die lig van die gebeure van 2020. En ek wil net so 'n bietjie by haar gedagtelyne aanhaak, waar sy vertel dat sy hierdie akademikus is met haar doktorsgraad en
met hierdie geweldige groot navorsingsprojekte wat sy aangewerk het. En sy onthou, toe sy by die universiteit gekom het, dat 'n professor vir haar gesê het, jy moet onthou, die enigste ding wat regtig saak maak. Trouwens, die enigste ding wat werklik bestaan in hierdie wêreld, is goed wat jy kan meet, wat jy kan weeg en wat jy kan sien. En ons almal wat het raai gemaak het, ook by die universiteite en colleges, en veral in die wetenskapsleer betrokke geraak het, word dit baie gou vir jou gesê, jy moet leer om objektief te dink, jy moet leer om krities te kan dink, en dan is die metodologie, kan jy dit weeg, kan jy 'n teorie daar stel, dat as iemand na jou kom, en dieselfde teorie sou toepas in 'n situasie, tot dieselfde resultaat sou kom. René Brown vertel, hoe sy vir jare lank, met hierdie soort van metode, die een navorsingsprojek na die ander navorsingsprojek afgehandel het. En haar taak was onder andere om data by mense te versamel. En dan vanuit daardie data rondom hulle gewoontes en die maniere hoe hulle optree in sekere situasies, korrelasies uit te werk oor hoe hulle probeer cope in hulle situasie. En baie vinnig, so vertel sy, het sy begin agterkom, hier's iets fout. Ons kan nie net werk soos wat daai prof sê nie. Dat dit wat regtig bestaan, is altyd meetbaar, is altyd weegbaar, is altyd waarneembaar. Jy kan dit in 'n mikroskoop raak sien. As jy dit nie kan sien nie, dan bestaan dit nie. Sy het stelselmatig begin agterkom, en sy het begin worstel, maar dit kan nie die volle antwoord wees nie. Daar is 'n groter deel van die werklikheid. En so het sy ook gekom by Albert Einstein, wat 'n fisikus was, wat by geleentheid gesê het, as jy net met jou verstand na hierdie wêreld kyk, dan gaan jy net voorwerpe sien. En jy gaan net formules en teorieë opstel, wat jy elke keer kan herhaal en herhaal, om by dieselfde resultaat uit te kom. En daarom het Einstein al gesê, dis beter as jy besig is met navorsing, om met jou verstand en met jou hart daarna te kyk. Want as jy wetenskap beoefen met jou verstand en jou hart, sê hy, bring hy by die voorwerpe en die instrumente wat jy ontwikkel, bring jy ook waardes, bring jy ook beginsel, bring jy ook betekenis saam met dit. En dit laat vir jou daardie goed wat jy uitgevind het, daardie instrumente op 'n verantwoordelike manier, 'n verantwoordbare manier, begin jy dit hanteer. En dan skryf sy hoe sy begin worstel het, navorsing doen rondom, omdat sy maatskaplike werke is, of sy nie kan agterkom, hoe cope mense nie, veral onder moeilike omstandighede. En die data wat sy ingesamel het, het sy skielik nie meer as empiriese data, objektiewe data gesien nie. Maar sy noem dit anderste, ook nie subjektiewe data nie, wat van hierdie mense afkom, en dis maar jou storie, dis maar sy storie nie. Maar sy het na die data wat sy by mense begin ontvang het, sy het begin agterkom, maar daar's 'n siel in die data wat sy versamel. Daar's iets meer
as bloot net instrumente en dit wat ek sien. Daar is iets diepers wat jy na moet kyk. En toe sy begin dieper kyk, nou, hoe kry mense sin en betekenis in hulle lewe? En hierdie fantastiese goed wat hulle bou, soos damme en vuurpyle opskiet, wat is dit wat mense dryf om sulke goed te doen? En sy het toe by een begrip uitgekom in 'n navorsing, dat om te netwerk is vir mense baie belangrik. Netwerk, en die Engelse woord is om connected te wees, om iewers ingeskakel te wees, om iewers ingeprop te wees, om te kan connect. Connectivity, om in 'n verbinding te wees met iets, of iemand, of met jouself, is van kardinale belang. En omdat sy 'n maatskaplike werker is, het sy gesê, in haar onderhoude met mense, as jy met hulle begin praat oor die liefde, en die belangrikheid van liefde, is dit nie lank nie, dan draai die gesprek na waar die persoon nie liefde ontvang het nie. As jy met 'n persoon begin praat oor die belangrikheid daarvan om aan iets te behoort, dan draai die gesprek baie vinnig in die rigting van ek behoort nêrens nie. Ek het nie 'n sens van belonging nie. En as jy met iemand praat, en ek wil met jou ook praat wat nou luister, waar is jy geconnect? Waar is jy ingeprop in jou lewe? Waar behoort jy? Baie vinnig draai die gesprek ook. Ek het nêrens regtig om heen te gaan nie. En as jy mooi fyn luister na dit wat ek vir jou probeer sê, en jy dink aan die Kersverhaal, is dit presies wat met Jesus gebeur het. Jesus het gekom na hierdie wêreld toe, om met ons te connect, om in ons wêreld in te sak, soos wat Filippense 2 vir ons sê, en te sê, hier is ek vir julle. Ek sien waarmee julle sukkel en struikel. Maar die mense het 'n sekere verwagting gehad, hoe hulle met die sukkel van die lewe, en die pyn van die lewe, en die verlies van die lewe, en die dood van die lewe, en siekte en seer van die lewe. En die mense gesê, ons gaan self hierdeur kom. Ons sal op ons eie manier, sal ons deur dit werk. En ons sien dit in die Ou Testament, veral as jy daar na die begin hoofstukke in die Ou Testament lees, al die reëls en regulasies wat hulle ingestel het, wat eintlik op 'n mediese vlak 'n groot rol gespeel het, om die samelewing teen hulle self te beskerm. En dit is eintlik al 'n vorm van wetenskapsbeoefening. En dit het gehelp dat mense nie soveel pyn en hartseer in hulle lewe. As hulle hierdie reëls nakom, dan sou hulle 10-1 nie siek geword het van water wat hulle op 'n sekere manier gebruik het nie. En daar's talle voorbeelde in die Ou Testament, reinigingshandelinge wat hulle moes doen. En met die tyd het al hierdie goedes geweldig ontwikkel. En as jy kyk na Jesus se bediening, is dit interessant dat hy nie net praat oor waardes en beginsels en liefde vir jou naaste nie, maar dat hy praat dat ons moet na die wêreld kyk, nie net met ons verstand nie, maar ook met ons hart. Ons moet ons naaste lief hê, soos onsself. Maar liefde is, as ons moet kies tussen goed, moet ons altyd probeer kies in die rigting van die liefde. Maar saam met dit het Jesus ook mense gesond gemaak. Hy het ook beweeg tussen mense en wou fisies vir hulle verligting bring.
Maar ons weet Jesus is ook gekruisig. Want hy het nie aan die verwagtinge voldoen wat mense graag aan 'n leier toegedig het nie. En wat ons selfs van die Here verwag in ons lewe nie. Jesus kom baie broos, baie kwesbaar, soos wat ons na die verskillende beelde gekyk het. En hy kom openbaar homself as iemand wat saam met ons deur prosesse wil beweeg. Wat soos 'n ster sy lig laat skyn in die donker nag, vir ons die heeltyd daaraan wil herinner, dat Jesus is jou geskenk. Jesus is die een waaraan jy kan vashou, as jy nie meer kan vashou nie. Jesus is die een na wie jy kyk, as jy nie meer kan kyk nie. Jesus is die een wat jy hoor, as jy nie meer kan hoor nie. Dus Jesus kom, en hy kom wys vir ons op 'n voortreffelike manier, nie met groot omhaal van woorde en met 'n wit perd en baie dramaties nie, maar hy kom in ons lewe in en hy kom transformeer die manier hoe ons kyk na die lewe. Wat Jesus raak sien in die mense van sy dag is hoe hulle worstel met die swaar op politieke terrein, met siekte, met ekonomiese probleme. En hy begin sy disippels oplei en aktiveer en sê, maar ons en ek het gekom om 'n verskil te kom maak in hierdie wêreld. Hierdie mense wat so in die gevangenisse is, ek wil vir hulle 'n nuwe moontlikheid oopmaak. Ek wil hê ons moet op 'n ander manier na vroue kyk. Ek wil hê ons moet op 'n ander manier kyk na kinders. Ek wil hê ons moet op 'n ander manier kyk na siekes. Daarom het Jesus hulle selfs op Sondag het hulle gesond gemaak. Ek wil redding bring vir hierdie wêreld. Want hierdie wêreld kry swaar. Ek sien dit. En ek wil julle bemagtig met sy gees. En ek wil hê julle moet lief word vir my, nie net met julle harte nie, maar ook met julle verstand. En ek wil vir julle opdrag gee. En ek sal vir julle die Heilige Gees stuur, sodat julle kan begin kyk wat julle in my naam tot stand kan bring. En dit is hoe ons kyk na vaksines in hierdie tyd. Dit is hoe ons kyk na die uitdagings van ons dag. Ons weet ons is weerloos, ons almal is weerloos, maar ons weet Kersfees het in ons lewe aangebreek. En dit help vir ons om met 'n ander bril na die moeilike omstandighede in ons lewe te kyk. Ons het 'n belydenis as Kersfeesgangers hier in 2020, wanneer die liedere van die engele stil word, wanneer die ster in die lig verdwyn het, wanneer die konings en die prinse en die herders terug by die huis is, wanneer die wyse manne weer koers gekry het na hulle lande, dan begin die werk wat Kersfees vir ons gebring het. Om gebrokenis te vind. Mense wat nie meer kan nie, om by hulle te gaan sit. Om gebrokenis te heel met alles tot ons beskikking. Om hongeriges rondom ons te voed. Om harmonie tussen die nasies te probeer bewerkstellig. Ons streef na versoening
met alle mense en ons begin om saam musiek te maak. Saam met die engelekore begin ons 'n alternatiewe lied sing vir 'n gebroke en 'n stikkende wêreld. En ek dink ons kan afsluit deur vir mekaar te kom sê wat 2020 vir ons kom wys het, is om weer vir ons te kom wys. Ons weet nie alles nie, ons is broos, ons is kwesbaar, ons is vulnerable, soos wat die Engelsman sê. Ons is dun geskaaf, maar ons is nie alleen nie. Jesus is by ons en met sy gees en saam met mekaar is ons op 'n nuwe weg. En daarom sing ons saam, daarom praat ons saam en deesdae doen ons dit op verskillende platforms omdat ons Kersfeeskinders is. Omdat Jesus in ons lewens ingekom het en ons hoopvol kan lewe. En as ek 'n wetenskaplike is, dan dink ek nie net met my kop nie, maar ek dink ook met my hart. Want as ek net met my kop dink, dan maak ek atoombomme. En as daar geen waardes en beginsels saam met dit is nie, verwoes ek die hele wêreld. En party doemprofete sê, dis presies wat gaan gebeur. Is dat ons met ons koppe die wêreld in flarde gaan skiet, dat ons die wêreld gaan vernietig. Jesus kom wys vir ons hoe ons met ons koppe en met ons harte 'n verskil in hierdie wêreld kan doen en kan maak. En dit is waarna hy ons nooi. En ons is deur 'n proses in 2020 waar ons op 'n baie praktiese manier, en ek dink 'n mens sou selfs ook kon sê, die 2 jaar voor die tyd ook in terme van die waterskaarste in die Kaap, het ons op 'n baie praktiese manier geleer hoe om meer beskeie te wees. Hoe om mense te wees om te leef uit die teenwoordigheid van God die Enig, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Stille nag, heilige nag, het verander in 2020, en die lied wat ek nou vir u gaan inspeel, sal u iewers in daai lied, gaan u voel, maar hierdie lied val anders op my oor. Dis nie die rustige romantiese lied, soos wat ek hom altyd ken nie. As jy mooi luister na hierdie vertolking van Stille Nag, is daar byna 'n kreet van Stille Nag en die hoop wat Kersfees vir ons elkeen opnuut wil wees in 'n tyd soos hierdie. En mag dit wees dat as jy luister na hierdie paar manne wat nou hier sing, uit hulle harte uit, en waar Stille Nag amper 'n kreet word van al hoop wat ons het, al mag wat ons regtig het, wie ons onder kan buig in hierdie oomblikke, en wat ons vertroos en kan versterk, is wat daardie nag in daardie krib gebeur het. Jesus wat na vore getree het, om vir ons te help, om op die regte goed te fokus, die meer belangrike goed te fokus. Ons kan met een sin afsluit. Vir my, as ek dit persoonlik vir u kan kom sê, ek dink 2020 het vir ons geleer om van vooraf op goed te fokus, om weer opnuut te herfokus op die goed wat regtig belangrik en wat kosbaar is. Binne geseënde Kersfees vir jou
en jou mense. Geseënde Kersfees vir jou wat verlies in hierdie tyd ervaar het. Geseënde Kersfees vir jou wat worstel oor jou toekoms. Maar jy's by die regte plek. Jy's by die krib van Bethlehem. Wat vir jou leer om aan te hou dink oor wat is besig om in jou lewe te gebeur. Om aan te hou jou hart daaroor uit te stort. En soos wat ons hierdie jaar geleer het, dat ons binne gemeenteverband op 'n ander manier, op verskeie platforms, hande kan vat en geskenke vir mekaar kan uitdeel. In belangstelling in mekaar, in voorbinding vir mekaar, om mekaar te dra. Want dit is wat Jesus vir ons kom leer het. Kom ons sit so en dan dank ons die Here vir die verdieping wat in ons eie lewens, veral in die jaar 2020, plaasgevind het. Voordat ons na die lied luister. Onse Vader, baie dankie vir 2020. Here, 2020 het ons rondgegooi. Ons het nie geweet herwaarts of terwaarts nie. Baie van ons mense het werk verloor. Baie mense het geliefdes verloor. Ons is stom. Ons kan byna nie ons mond oopmaak oor dit wat ons ervaar het en wat ons met ons eie oë gesien het nie. Maar dankie dat ons ook die ster sien vanaand. Dankie dat ons ook vir Jesus baie helder in die oog kan hou vanaand. As ons na die sterre gaan kyk. En ook vanoggend en nou waar ons geluister het na hierdie boodskap, help vir ons Here om die uitdagings van ons tyd wat kom wys het hoe kwesbaar ons is, hoe weerloos ons is, dat ons kan weet in Christus kan ons oorwin. Dankie vir ons verstand. Dankie vir die wonde van ook die wetenskap en van ons harte wat alles in balans hou. Maak vir ons hoopvol vir 2021, veral in die lig van die lesse wat ons geleer het in 2020. Ons bid dit vir mekaar in Jesus se naam. Amen. Geseënde Kersfees. Stille nag. Heilige nag. Kom ons luister daarna.
Ons bid nou dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons elkeen in hierdie Kersfeestyd sal bly. Amen.